Alles lê in die lengte van jou hare. Was mami se presiese woorde toe ek met my droë snot neus en deurmekaar vlegsels in die huis ingehardloop het. Die huis waar die mure maar krakerig en verouderd was. Waar alles behalwe my ma se fondasie wankelrig is. Nou, mami was van daardie streng soort. Die soort wat die nonsens gevat het en 'n groot boei sou maak as dit by 'n Tupperware bakkies kom. Sy het eintlik nooit aan my gevat nie. Nooit vir my gesê dat ek haar enigste dogter, haar oogappel is nie. Selfs eers op haar sterfbed. Ek wou so graag hê dat sy die verlange na 'n kosbare ma en dogter verhouding in die hoeke van my ooms raak sien. Ach, my kan seker nie blameer nie. Sy kon skaars vir langer as 3 sekondes vir my in die oog kyk. Sy was maar hardgebak, omdat sy vrou alleen vir ons 2 in die lewe moes hou. Daddy het mos werk by die kaasfabriek gekry. Was hy nooit weer van hom gesien of gehoor nie. Meeste aand het ons gebid, en net voordat ons elke keer so amen sê, het ek altyd my oë skelmpies oopgemaak. En dis die enigste tyd wanneer sy ooit kwesbaar was. Haar kwesbaarheid het teen die gordyne van haar ooglede afgevloei en aan haar biddende hande vasgekleef. Soos 'n klein dogtertjie aan haar moeder by geboorte. Was 'n riem onder my hart om daardie kant van mami ook te sien. Andersins was sy maar baie presies. En as sy iets wou hê, dan moes dit net so wees. Vir alles wat by my kroon gekom het. Sy het my altyd in hierdie perfekte rapontie verander en ek het dit toegelaat. Ek het toegelaat dat sy elke dag om 5:00 na my speeltyd die GHD uithaal en roep, Letitia, kom sit, het is tyd. Mami het geglo dat 'n vrou se kroon haar alles is. Soms sou sy haar eie kroon 'n bietjie afskeep om myne te laat blink. Elke dag moes ek net gaan sit en die hitte teen my kop wel aanvoel. Ek kon sien hoe haar oë skitter soos haar hande deur die wortels van my kroon beweeg. Dan het sy die swalkhou so vinnig, maar tog versigtig opgesit om my kroon te beskerm. Die geknaers van my tanden het ek so sagjes as moontlik probeer hou. Want ek wou nie mami teleerstel nie. Vir 16 jaar het dit so aangegaan. Tot op die dag toe ek vir hom gevind het. 'N vriend waarmee ek alles kon deel. Alles wat te swaar van mami se ore was om in te neem. Ja, het was seker kalver liefde. Maar dit het my krakerige huisie op daardie oomblik gevul. Ek het uiteindelik van mami vertel van hom. En sy was net doodstil. Sy het my weer om 5:00 geroep en gesê, Letitia! Kom sit, dis tyd. Terwyl sy besig was om my kroon te bewerk, het haar hande tot stilstand gekom. Vir die eerste keer het sy my langer as 3 sekondes in die oog gekyk. En gesê ek moet kies. Dis of my hare, of my hart. Ek kon sien hoe die teleurstelling in haar ooglede wegkruip toe ek die heel eerste keer op die ouderdom van 17 waar sê dat my kop vel nie meer jou te kan vat nie. Sy het net dadelik opgestaan en haar Tupperware gaan uitsorteer. Sonder enige goodbye het ek mami se huis verlaat en na hom toe gegaan. Hy het my vasgehou en verseker dat alles oukei gaan wees. Ek het hom net gekyk
En hy het geweet dat ek my huisie se deure wil oopmaak, sodat hy sy liefde binne my kon manifesteer. Toe kry ek vir Kylietjie. Na 'n paar maande toe vat hy ook die pad. Want nie is my pa, het hy ook klaarwerk by die kaasfabriek gekry. En ons het nooit weer van hom gesien of gehoor nie. Nou verstaan ek hoekom my ma so hard op my was. Hoekom sy vir my soos Rapunzel vir haarself wou. Alles lê in die lengte van jou hare. Vloei nou nog deur die bloed in my are tot op Kylietjie se hare. En ek weet nie hoe my siklus te ontsnap nie.